Goeiemôre. Welkom hier by Spirit and Life. En ek het so 'n bidplek hier in die Bosveld waar ek net kom party oggende 'n kruisie opgesit en net 'n plek waar ek stil raak met die Here. Ons praat die week oor dat die Here met jou wil praat en ek dink dat die Here jou die duiwel jou keer om met God te praat. Hy hou jou besig. Daar's altyd ander dinge. Hy vat jou geloof weg. Jy moet pas op dat die duiwel het nie reg kry dat jy God mis nie. Nou Jesus praat oor gebed in Matteus 6. Dan sê hy, maar julle wanneer julle bid, gaan na julle binnerkamer, maak die deur toe en bid tot julle Vader wat in die verborge is en julle Vader wat in die verborge sal sien, sal julle beloon. Dan sê hy, wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene stortvloed woorde gebruik nie. Want hulle dink dat hulle op grond van hulle baie woorde verhoor sal word. Moet nie soos hulle wees nie, want julle Vader weet wat julle nodig het nog voordat hy vra. Nou, in die antieke tyd was dit hulle stoorkamer dalk wat Jesus hiervan praat, 'n alleen plek. Hier's ek alleen. Ek het dan een vark gesien. Hier's ek alleen. Hier kan ek met God enige iets praat, my hart oopmaak. Ek hoef niks vir die Here weg te steek nie. Ek kan niks vir die Here wegsteek nie. En wat wonderlik is, ek kan nie op my knieë gaan ek en ek kan praat. Ek loop en praat met die Here. Ek vereer hom. En eintlik ek het 4:30 opgestaan, 4:00 uitgery. Ek was 4:30 hier gewees, moeite gedoen om by die Here te wees. En ek dink nie jy besef die geestelike krag as jy moeite doen om by God te wees nie. Dis nie 'n gewoonte nie, dis nie 'n ding nie. Ek doen moeite om by die Here te wees. Moeite om tyd alleen saam met die Here te maak. En ek wil dit graag met jou deel. Ek weet en terwyl ek hier sit, is of die Here my net vat in die Bybel na Daniël toe. Jy weet Daniël, hulle is almal teen Daniël en hulle wil Daniël doodmaak en iets teen hom kry. En dan sê, weet jy wat, ons gaan niks teen Daniël kry nie. Die enigste wat ons gaan kry is, hy gaan die wet van God hou. Hy gaan voor niemand anders te buig nie. Hy gaan die Here dien. So hulle ken sy gedrag. Hulle weet, hierdie is 'n kind van die Here. Hy weet wat hy gaan doen. En hulle weet waar hulle hom gaan kry ook. Hulle soek hom nie rond nie. Hulle weet. Want Daniël 6 sê, toe Daniël te wete kom dat die bevelskrif geskryf is, het hy sy huis binne gegaan. Weet daai alleen binne gaan. Hy het in sy bovertrek oop vensters gehad in die rigting van Jerusalem en hy het 3 keer op 'n dag daar op sy knieë gegaan, gebid en voor God lof uitgespreek soos hy voorheen gedoen het. Een vertaling sê soos dit sy gewoonte was. Daardie manne het toe ingestorm en Daniël biddend en smeekend voor sy God gekry. As die wêreld jou soek, waar kry die wêreld jou? Kry hulle jou daar voor die Here? Kry hulle jou waar jy besig is om te bid? Kry hulle waar jy moeite doen om alleen te wees? En weet jy, ek sê vir iemand, ek gaan vanmôre uit, nou vra hulle vir my, wat maak jy daar? Ek sê nie, ek sit, ek praat met die Here, ek doen moeite met die Here. Vra hoor jy, maar kan ek nie saamgaan nie? Ek sê nie, ek sal hoor en dat jy daar ook kan saamgaan. Is dit nie wonderlik as jou kinders, of jou vriende, of jou mense moet vra, wat maak jy? Hoekom gaan jy 3 keer 'n dag? Hoekom gaan kniel jy? En weet wat doen hy? Hy het lof aan God gebring. Sy omstandighede, waar hy was in 'n ballingskap, sy omstandighede, die koning wil hom doodmaak, mense wil hom doodmaak. Maar hy gaan na God en hy bring lof aan die Here. Soos sy gewoond is, sê Here, ek loof U, Here, ek prys U vir dit wat U doen. Here, daar's niemand in my lewe soos U nie. U is God en U is ewig. Met smeekgebede is hy voor die Here. En weet jy, jou Vader wat daar nie verborge saam met jou is, is die een wat jou sal beloon. Wat niemand sal kan verstaan nie, want jy spandeer tyd saam met God. Nou jy moet verstaan, God is iemand wat praat. Hy is 'n talker. En ek hou daar, ek dink die Here hou daarvan dat jy vir hom kom kuier. Jy kan nooit sy drempel deurtrap nie. Jy kan altyd na hom toe gaan, baie met hom gaan praat. En tyd maak, moeite doen. Moenie dat jy iets moet doen en dan is die Here maar 'n sideline, terwyl jy dit doen, dan praat jy met die Here. Dis nice en alles. Maar kan jy nie met die Here praat, alles los, daar alleen gaan en met jou Vader
gaan praat. Ergens in jou tuin, ergens in jou huis, ergens waar jy uitry, waar mense weet, ek gaan nou moeite doen om by God te wees. Ek wil sê, dalk weet die Here dan ook, jy doen moeite om by hom te wees. Ek vertel gister vir iemand, jy weet, as jy besig raak met God se goed, raak God besig met jou goed. En ek vra jou, wil jy nie bietjie by die Here gaan kuier, alleen by hom gaan kuier nie? Dankie dat jy luister, jy is a great blessing.